Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Lekker, is 'n voorreg dat jy saam is hier in die vroeg van die nuwe jaar. Ek is op pad Suid-Afrika toe as alles goed gaan en dan gaan ek saam met die gemeente hierdie pad stap van herbou die altare en wat dit beteken en die beloftes daarvan en die groot herlewing daarvan. Twee groot skrifte in Esra het hulle die altare herbou. Ekskuus, 3 1 Konings het hulle die altare herbou. Eintlik het 'n klomp ouens die altare herbou. En Jesua hierso in Haggai het die altare herbou. Ek wil vandag vir jou lees Haggai 2:18 19. Hy sê: "Let baie mooi op want van vandag af, 18 Desember. Dis nou hulle vertalings, maar 'n baie spesifieke dag en tyd. Die dag waarop die fondamente van die tempel gelê is, sal gebeur." Tussen hakies, hulle die altaar en die tempel hier herbou, vorige skrifte wys dit. "Ek maak nou aan julle 'n belofte terwyl die saad nog in die skuur is en die wingerd, die vyeboom en die granaatboom en die olyfboom nog nie vrug opgelewer het nie. Van vandag af sal ek julle voorspoedig maak." Wat? Wat 'n skrif, mens. Hy sê omdat julle die altare herbou het, op die fondasies van die ou altare, op die beginsels wat ek julle leer en die tempel in hierdie geval ook herbou, sal ek van hierdie dag af, die dag wat julle dit begin doen het, wat jy jou hart daarop gesit het om dit te doen, wat jy dit fisies begin doen het, waar jy elke oggend die altaar bou en skoonmaak en doen wat jy moet doen en by die Here uitkom. Hy sê op hierdie spesifieke dag, dag en datum, gaan ek jou begin voorspoedig maak. Nog voordat die skure vol is en nog voordat die bome begin vrug dra, nog voordat jy enige evidence daarvan sien, sê ek nou vir jou, hier maak ek 'n covenant met jou. Van hierdie dag af gaan ek jou voorspoedig maak. Nou, kan 8 Januarie so dag dalk in jou lewe wees? Is dit 8 Januarie? Nee, 6 Januarie, ekskuus, 6 Januarie. Kan 6 Januarie dalk so dag in jou lewe wees wat die Here sê, omdat jy op die 6de Januarie 2026 besluit het: Here, ek gaan my altaar herbou. Ek gaan U die koning van my lewe maak. Ek gaan U luister elke dag. Ek gaan na U soek. Ek gaan U wil begeer. Ek gaan gehoorsaam wees. Sê die Here vandag vir jou, ek maak 'n covenant met jou. Vandag 6 Januarie 2026. Al sien jy nog niks in jou bank nie, nou dat dit oor geld gaan nie. Al sien jy nog niks in jou gesin nie, al sien jy nog niks in jou huis nie, al sien jy nog niks in jou huwelik nie, al sien jy nog niks in jou werksplek nie, al sien jy nog niks in jou huwelik of jou liggaam of siekte of wat ook al sien jy nog niks nie, ek maak nou hierdie verbond met jou. Hierdie dag, op hierdie datum, as jy die altare herbou, gaan ek jou voorspoedig maak. Gaan jy hierdie besluit neem? Here, ek wil die altaar bou, plek maak in my lewe vir gebed, plek maak vir stilte, plek maak vir my offers, gehoorsaamheid. Gaan jy daai besluit neem? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir soveel skrifte in die Bybel wat wys elke keer as die volk herbou het, het U herlewing gebring. Elke keer wat die volk die altare weer opgerig het, het U die afgode afgebreek en die vyand verwoes en die volk geseën. Here, ons soek nie die rykdom nie, ons soek nie die voorspoed en al die finansiële strikke wat daarmee saamgaan nie. Here, ons soek U teenwoordigheid. Ons soek U vuur. Ons soek U heiligheid, ons soek U liefde. Ons soek net dat U met ons ontmoet, Here. Daarom gaan ons die altare herbou. Ek seën elke persoon wat hierdie besluit nou neem en sê ek gaan begin leer hoe om die altare te herbou tot eer van die Here in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.